Vandag se boodskap gaan vir goud, kind van God. Gaan vir goud, kind van God. Was my baie interessant. Ek sit in die week by die Here. Ek dink dit was wanneer was Liebe sit aan die wat was een van die aande. En ek sit in die aand 2 die oggend en ek vat vir Liebe vorentoe en ek gaan sit net en bid en dat hy net 'n bietjie kan slaap. En die volgende moment, hy wys die Here net vir my goud. Hy wys vir my goud wat jy moet myn. Ek sê Here, wat is dit? En wil ek bid, hy wys hy my dat ons as sy kinders jy sit op baie keer vir heeltemal te min as wat hy vir jou het. OK. Hoor gou mooi, as jy 'n prentjie vat vir waar jy nou in jou lewe is, en ek wil net 'n bietjie dink daaroor. En 'n prentjie van waar die Here wil hê jy moet wees. Dink jy dis dieselfde prentjie? En ek praat nie van jy's gered en jy gaan hemel toe en hy's lief vir jou en daai's 'n given. Verstaan jy hom aangeneem dat jy sy kind, jy het dit. Baie geluk. OK. Maar ons iets anders waar ek voel dat die Here wil baie keer kom en hy wil hê jy moet vir goud gaan, maar oor jou manier van dink, dan gaan jy vir silwer, brons, koper. Maak dit sin? My vrou sê dit iets met die Olympics uit te waai glad nie, maar inspirasie kom nie van daar af nie, so asseblief nie so dink nie. Ek wil net hê dat jy moet besef, die Here het baie keer meer vir jou. Jy moet ophou 'n mentaliteit hê van silwer, brons, koper en hout. En jy moet besef dat die Here vir jou goud het. Maak dit sin? Al hoe jy by die goud uitkom, is om met die Here te worstel en by hom te hoor, Here, wat wil u in hierdie seisoen doen? Wat het u vir my? Wat wil u met my deel? Waartoe wil u hê ek moet gaan? Wat wil u release op my as u kind? Jy gaan dit net by hom kan kry. En baie keer gaan die Here vir jou goeders deel wat heeltemal te groot is vir jou. Kerk, ek probeer nou hierdie in jou vasmaak voor ons begin. As jy dit kan doen, as jy die kapasiteit het vir dit wat die Here oor jou lewe sê, is dit al klaar brons, silwer, koper of hout. Goud het jy nie die kapasiteit voor nie, hy het. Maak dit vir jou sin? Goud het jy nie die kapasiteit voor nie. Al wat die kapasiteit het, is die Here. So al wat jy kan doen, is om seker te maak dat jy jouself in die regte posisie sit, dat sy hand op jou kan wees vir dit wat hy wil doen, en dan is dit goud. Ek hoop regtig dat die Here jou gedagtes sal kan oopmaak. Eerste ding wat moet skuif, blaai vir my saam na Romeine toe. Romeine 2 vers 4. Wat droom die Here oor jou op die oomblik? Pa, staan gou. Pa, wil ons agter sit, staan gou. Dis my pa. Sê vir hom, hallo pa. Pa kan sit. Ek gesê met voorsit, wil hy agter sit, en nog ek sê hy is kul, want hy moet staan vir almal. Ek onthou 'n tyd in my lewe, waar ek nie net wenig voor mense kom praat nie, ek kon nie Engels lees nie, as jy my hier voorsit, begin ek hakkel en bewe en alles, my tyres kom heeltemal af, dit was glad nie iets wat in my gedagtes was, wat ek gevoel het die Here oor my sien, glad nie. Maar wat het die Here kom doen, dat was tot die tyd wat ek intens gehakkel het. Maar wat het die Here kom doen, hy het gesê, is jy bereid om vir goud te gaan, vir wat ek vir jou het. Kerk, gaan jy jouself in my hand sit, dat ek jou uitbring by dit wat ek vir jou het. En ek moes daai kop skuif maak om te sê, Here, jy kan seker iemand beter gekies het, maar dis ok. Isak, wat doen ons? En op my journey, het kan ek radig intens die Here se hand week vir week voel. Hoekom? Sê, Here, dit gaan nie meer oor my nie. Dan gaan ek seker maak, ek sê net wat u wil hê ek moet sê,
ek gaan net preek wat u wil hê ek moet preek, want dan is u hand hierso. As dit ek is, gaan dit totaal uit mekaar uitval. Maak dit sin? Want dan my eerste uitreik Malawi toe, my eerste keer dat ek gegaan het, het ek die stuur in my gees gehad en ek sê, "Oké, kom ons ry." Ek het nie geweet jy moet permitte hê en cross border permit en jy moet ek het gedoen, ek vat my paspoort en ons gaan. Maar wat het ek gedoen? Ek het gesê, "Ja, Here." Ek het gesê, "Here, kom ons gaan vir goud." O. Oh, is almal okay vanoggend? Ek het gesê, "Here, kom ons gaan vir goud. Wat wil u doen?" Ek weet ek het glad nie die kapasiteit daarvoor nie, want goud gaan ek nie kan doen nie, goud gaan hy doen. Ek moet dit in lyn kom. Ek kry enige oproep by Paul, hy sê, "Ek het gestrond van jou gedroom." En ek dog toe, hier kom iets lekkers. Mooi droom, Jesus. Hy sê, "Nee, jy is op pad Malawi toe." Ek sien Malawi en ek sien hierdie prentjie, maar ek sien hierdie vliegtuig en het styg op en jy is so opgewonde oor wat die Here gaan doen en dan val die vliegtuig in 'n dam in. So, "Thanks, buddy." X, buddy. Hy sê, nee, dis nie sleg nie. Die Here sê, jy kan nie organiseer nie. Hy sê, jy het nie die kapasiteit daarvoor nie, maar hy stuur vir jou iemand. Kan jy sien? Ek het nou heeltemal verkeerd uitgekom, jylle hoor wat ek sê. Ek sit toe, 'n maand na dit, en ek onthou, ek het hierdie oud my gebel, Chart Creer is sy naam, en Jorkie bel my en hy sê, "Jace, jy ken my van geen kant af nie, ek het jou nommer by iemand gekry, ek wil som met jou Malawi toe gaan." Ek dog, ek Here, dis kry, in die droom het die ou ook gesê, die Here stuur iemand wat jou gaan help. Ek sit en ek eet som met Jort by 'n restaurant en hy sê vir my, "Ek het so pas my maatskappy verkoop, ek het 'n baie groot maatskappy gehad, ek hoef vir die volgende 5 jaar nie te werk nie, en ek voel die Here sê, ek moet jou help organiseer." Gaan vir goud. Van toe af te doen chart al my beplanning. Want jy besef, hy het 'n hele maatskappy gehardloop. Die Here laat hom sy maatskappy verkoop en hy kom help my. Vir my eerste uitreikie, Malawi toe. Chart was so goed gewees. Ons ry, dan sê ek vir hom, "Oké, rand, hoeveel het ons, waar trek ons op die budget?" Hy sê, "JC, ons het soveel kilometer gery, soveel rand spandeer, al soveel oor. As ek uitwerk by die top, presies, tot op die sent, kan hy vir my sê wat aangaan." Ek sê raak, soos, "Here, u weet." Wat sê ek doen? "Nee, ons is ok, kom ons gaan." Wat ek wil hê jy moet sien, daar moet iets skuif in jou kop, rondom, wanneer jy vir goud gaan, dat die Here dit jou sal gryp, en hy sal dit doen. Jy moet net besluit, ek gaan vir goud. Amen. Het gaan al bietjie beter in die plek volgende. Hoor gou hier, tweede ding wat ek vir jou kop moet oorskuif, en hoor wat sê die Here, hy sê, of verag jy die rykdom van sy goedertierendheid en verdraagsaamheid, die rykdom van sy goedertierendheid, verdraagsaamheid, lankmoedigheid, omdat jy nie besef dat die goedertierendheid van God jou tot bekering wil lei nie. Oké, jy het nou geen idee wat ek wil sê nie, maar kom ek help julle 'n bietjie. So wat doen ons gewoonlik? Frank, sal jy daar staan asseblief? Frank lyk so netjies vandag, staan net op die verhoog. OK. So wat ons dink is, in my kop dink ek, "OK Here, ek is so jammer en Frank is nie die Here nie, dis net 'n voorbeeld." OK. Al die mense wat nooit tyd vir my gaan kwaad wees, net 'n voorbeeld. Hoor, hy het Jesus in sy hartjie. So wat ons doen is, jy bid en jy sê, "Here, ek is so jammer, ek het dit gemis." Dan voel ons kom nader aan sy goedertierendheid. "Here, ek het dit gemis. Here, ek wil net sê ek my vrou het beklei nie, maar dat iets gebeur, ek het dit gemis. Here, ek was so kwaai met my kind." En jy dink die hele tyd jou repentance gaan jou kry by God se goedheid. En is eintlik andersom. Ek wil hê jy moet dit snap, want dit gaan 'n totale nuwe wêreld vir jou oopmaak as jy verstaan jou repentance, sê daai skrif, kry jou nie by God se goedheid nie. Sy goedheid lei jou na repentance. So wat gebeur? Ek staan hierso, ek gaan, daar kom die Heilige Gees nou. Ek hoop jy het hierheen raak geslaan. Luister mooi, wat gebeur? Die Here kom en hy is goed vir my. OK?
Hij voorzien voor mij. Okay? Hij is lief voor mij. Hij beschermt mij. Oh, is een beetje awkward. Sy goedheid, goedheid oor my, om my, onder my, saam met my, lei my na 'n plek wat sê, Here, ek kan nie anders nie, want U is goed. U is so, so goed, en jy sak op jou knie, en jy sê soos, Your goodness leads me to repentance. Dankie Frank, jy het so goed gedoen. Jy moet 'n kop skuif, in jou hele wese mok, as jy voluit vir die Here gaan. Jou kop skuif is, Here, U is goed, U het my eerste ontmoet, Here, U het eerste gekom, kan jy sien, is die Here, die Here, die Here, die Here, en wat doen jy? Ek kan nie anders nie, ek kan nie anders nie, ek gaan vir God. Maak het sin? As jy dit anders omdoen, repent, bekeer jouself, draai weg, repent, bekeer jou, jy gaan in 'n gat inval die heel tyd. Kerk, asseblief. Ek het massiewe, massiewe vrymoedigheid voor die Here om te gaan vir wat hy vir my het. Hoekom? Ek weet dat hoe om hy dit doen. Eers sy goedheid, eers sy guns, eers sy lankmoedigheid, eers kom ontmoet hy my. En dan sê hy, maar, is nie bereid om dit uit te sort nie, Jos. Here, hierdie journey is so awesome, sommer die, ek sal my knie geknak. Hoe werk dit as jy het anders omdoen? Tio, is nog op die verhoog. Ok, ek wil regtig vir jou 'n bietjie gewig kry. Armand, kom staan op die verhoog. Kom help my net gou, asseblief. Ok, as dit anders om is, nie, staan daar, hou hom vas, hy mag nie na my toe kom nie. Nie, jy moet van agteraf hom vas hou. Ok, so, as dit anders om is, en dit gaan die hele tyd vir jou oor jou, jou sonde, jou tekortkominge, jou mis dit, jou ek kan nie, jou Jannie, jou, jy hoor wat ek sê, wat gebeur, al die goed hou jy vast, en jy voel maar, kom nie, by God, se goedheid, ek sal ook hier die battle aangevat het, jy kom nie by God, se goedheid, uit nie, jy kan nooit gaan, vir dit wat hy vir jou het nie, want jy en jou, klok jouself so op, jy kan niks doen nie, maak het sin, kan julle twee kan sit, julle was so goed, kom skief hulle hande klap, het was rarig goed, wat gebeur nou, wanneer die Here iets met my deel, wanneer hy iets wil doen, gaan het nie oor my nie, het gaan oor hom. En ek het massiewe vrymoedigheid om vir dit te gaan. Want ek sê, Here, u ontmoet my altyd van u kant af, nie van my kant af nie. Amen. Jesus, ek hoop daarin gaan vir jou oop. Ek hoop daarin vir jou, gaan vir jou oop, want dit gaan amper 'n trampoline wees, wat vir jou gemaklik maak om te spring en dit te gryp vir die Here vir jou weet. Ok, volgende stukkie wat ek vir jou wil lees, is uit Titus, gaan vir my Titus toe. Maar toe die goedertierendheid van God, ons verlosser, en sy liefde tot die mens verskyn het, nie op grond van die werke van ons geregtigheid, wat ons gedoen het nie, maar na sy barmhartigheid, wat hy ons gered het, deur die bad van wedergebore en die vernuwing deur die Heilige Gees. Ek wil weet, maar toe die goedertierendheid, skies, daar is jy van die goedertierendheid so 'n bietjie moet, die goedertierendheid van God, jou, aan jou verskyn het. Ok, wat is verskyn? Verskyn is nie, ons praat daaroor en ons ontmoet mekaar halfpad nie. Dit het net verskyn. Dit is soos as Liggie iets verkeerd gedoen het. Papa, dit het net gebeur. Dit het verskyn. Ek sê vir dit wat hy laaste gedoen het nie, maar in elk geval. Ek wil hê jy moet daai perspektief hê van God. Sy goedertierendheid het aan ons verskyn. Hy werk altyd anders. En as jy dit verstaan, gaan dit vir jou soveel boldness in die gees gee. Die vyand gaan jou nie kan terughou. Maak dit sin? Kyk, kan ek vir jou profetiese woord gee? Jy mis dit iewers.
As jy nie doen die jokkie vir jouself. Ek mis dit ook iewers. Iewers in my lewe is daar 'n plek waar ek dit mis. Is dit okay met die Here? Gaan wil hy ek moet dit neerlê en ek werk daaraan. Gaan dit sy goedertierendheid stop? Nee. Dit gaan my ontmoet. Dit gaan vir my verskyn. It's gonna be. Maak dit sin? En op die journey omring my so met wie hy is, dat ek sê, "O Here, die laaste groot ding wat die Here in my lewe uitgesort het, sal ek nog eendag vir julle vertel wat dit is. Maar dit was net sy goedheid en sy guns en waarmee hy besig is, wat my op 'n punt gekry het, wat ek dit om my gesien het en sê, Here, Here, dit is so kosbaar, ek wil nie hierdie verloor nie, dit u goedertierendheid omring my, ek knak my knie, ek wil nie soen toe gaan nie. Ek wil nie terug gaan soen toe nie. Maak dit sin? Volgende stuk wat ek vir jou wil lees, is Jeremia, wag my Jeremia toe. Skies, ek spring so 'n bietjie vorentoe en agtertoe, gelukkig ken julle my so. Dankie, Here Jesus. Jeremia 31, 3, 6 en 12. Ah, hoor hierso. Die Here het aan my verskyn uit die verte. Wie verstaan het nou? Die Here doen die werk, sy goedertierendheid ontmoet jou, en dan kom jy op 'n plek van neerlê. Hoor dit sê hierso. Die Here het aan my verskyn uit die verte. Ja, ek het ek het jou lief gehad met 'n ewige liefde. Ek het jou lief gehad met 'n is dit liefde wat ophou môre? Is dit liefde wat verby is oor 'n dag of twee, dan sê Here soos is boring, ek gaan aangaan. Met 'n ewige liefde. Weet jy wat? Nee, as ek baie keer na mense kyk en ek spandeer tyd saam met jou, maak sop wie jy is nie. Al wat ek onthou is, maar die Here het jou lief met 'n ewige liefde. Jy is belangrik vir hom. Hy het my gestel om mooi na jou te kyk. Maak dit sin? Ek het jou lief gehad met 'n ewige liefde. Daarom het ek jou getrek met Jesus, as jy nie nou glimlag nie, met jou glimlag. Ek het jou getrek met wat? Goedertierendheid. Jy weet nie verstaan wat dit bedoel nie, wat dit beteken nie, so lank woord ek weet. Hy is goed vir jou. Hy is goed vir jou, goedertierendheid. Waarmee trek hy jou? Sy goedheid. Sy goedertierendheid. Wat sê hy verder? Ek sal jou weer bou en jy sal gebou word, 'n jong vrou van Israel. Jy sal jou weer versier met tamboreine en uittrek in 'n koordans van die speler. OK, jy gaan uittrek met wat? 'N lied in jou hart as jy hierdie begin besef. Dit gaan nie oor jou performance nie, dit gaan nie oor hoe great jy is nie, dit gaan oor hoe great hy is. En daai moet elke dag 'n lied in jou hart wakker word. Wakker maak, ekskuus vir my omdraai van my taal. As jy in die oggend wakker word, jy word wakker en jy sê, Here, vergewe my vir gister, ek is so jammer wat ek het gemis het, Here, ek is jammer, Here, daar, ja, halleluja, daar die taxi my kwaad gemaak, Here, ek is so, Here, ja, my kind, ek is so, kom oor jouself, kerk, kom oor jouself, word wakker in die oggend en sê, Here, trek my met u goedertierendheid voor. Wat gaan jy doen? Ek kan nie wag nie. Hoe word jy wakker? As jy koffie kry nie, is aan die verkeerde kant van die bed. Of is daar goedertierendheid in jou hart wat jou, of spring jy uit die bed uit met 'n dans en 'n hier, ek kan nie dans nie, so ek wil al baie vir julle gedans het en wys wat ek dink het met lyk nou, maar daai gaan net verkeerd uitdraai. Of sit 'n dans in jou hart van 'n verwagting van sy goedertierendheid wat jou vandag gaan trek. Wat jou gaan ontmoet. Wat jou gaan inhardloop van agteraf. Wat jou gaan inhaal van vooraf.
wat jy gaan tackle van die kant af. Weet jy, wat is die probleem, as jy nie hierdie ding snap nie? Hoekom wil die Here sy goedertierentheid, hoekom wil hy sy goedertierentheid met jou ontmoet? Want het wys wie hy is. As het oor jou gaan die heel tyd, kyk, gaan jy nooit kan sien hoe groot hy regtig is. Kyk, en het gaan jy nooit op 'n plek bring van, wow, ek kan nie wag vir die goedertierentheid van die Here wat my gaan inhaal hierdie week nie. Wat my gaan omsingel, wat my gaan oorweldig. Daar's baie dae wat ek regtig in my bed klim en ek lag. Ek lag. Ek sit op die stoel en ek breek het uit van lag en ek is so, Here, U het dit weer gedoen. U het dit weer gedoen. U het hom weer geown. Hoe kan ek anders? Dit trek jou. Die spreker praat verder hierso. Ga verder vir jou lees daar. Vers 12. En hulle sal kom en op die hoogte van Sion jubel en toestroom na die seëninge van die Here, na die koring en die mos en die olie, na die jong skape en beeste en hulle siel sal wees soos 'n welbesproeide tuin. Hoe gaan dit met jou siel volgend? Dalk het jy daai skuif net verkeerd om en dis okay. Is jou siel soos 'n welbesproeide tuin. Jy het al gesien, daar in die laagveld groei enige ding nie, en ek kom van Elspruit af. Maar as jou tuin nog nat is, groei dit nog erger. As jy daar instap en jy stap op die gras en daar sommer water wat opkom, dan weet jy hierdie ou sproei sy tuin pragtig baie. Maar dit ruik so lekker, dit ruik so vars, dis soos 'n en die Here sê jy sal wees soos 'n welbesproeide tuin. Jou wat? Jou siel. Voel jou siel vanoggend so? Kerk, wees eerlik. As dit nie so voel nie, dink ek regtig jy daai twee net omgeruil. Jy het gedink dit gaan alles oor jou repentance en jou belydenis en jou vergif plaas van sy goedertierentheid wat jou oorweldig. Wat is die probleem as jy dit verkeerd om het? Jy kyk nie jouself die hele tyd. Maak sok wat die Here doen nie, jy gaan dit nie sien nie. Ek kan jou omring en jy is net soos is funny. Ek wil amper nou 'n bietjie spot, maar ek gaan nie. Ek gaan vandag regtig maak of ek 'n pastoor is. As jy op daai punt is wat jy die hele tyd net in jouself kyk, gaan jy nie en jy het nie daai kopskuif gemaak nie, gaan jy die hele tyd net in jouself vaskyk. Die Here wil dit omdraai en sê, maar kyk op en kyk wat ek doen. Kyk waarmee ek besig is. Ek dink as al een ou is wat dit verstaan het, is die ou David. My kat se naam is ook David. Gaan vir nou Genesis toe. Nou regtig niks om jou uit te wooi nie, maar gaan vir nou Genesis toe. Okay, Genesis 15. Ek wil eerst Abraham vir lees en dan ons oorgaan na David toe. Ek wil eerst vers 17 vir lees, 15, 17. Ag, hier is ek een van die coolste stukke in die Bybel. En na sononder, toe dit heeltemal donker was, gaan daar 'n rokende oond en 'n vuurige fakkel tussen die stukke vleis deur. Nou, jy het geen klou wat ek nou wil sê nie. Kijk, wat hier gebeur het is, die Here kom en hy gee vir Abraham hierdie massiewe beloftes in vers 1, 2, vers 6, en hy sê vir hom, ek gaan dit doen met jou, en ek gaan dit doen met jou, en ek gaan vir jou die vader van, en hy gee al die beloftes vir hom. Toe kom 'n interessante ding, en hy sê vir David, hy sê vir hom, gaan haal diere, slag hulle, sit hulle op die grond neer, want ek wil 'n covenant met jou maak. Nou dit gewerk het is, op 'n bloed covenant, is die twee partye ontmoet mekaar. Amen. Wat kom doen die Here? Hy maak hom aan die slaap.
Toe die aand kom, toe raak hy moeg en hy maak hom aan die slaap en hy sê vir hom, slaap asseblief net. I've got this. En daar's 'n vuur wat tussen hierdie bloed deurstap. In Abraham se plek stap die Here en hy kom en hy stap in sy eie plek en hy soos 'n fakkel vuur stap hy deur en hy sê ek sweer by myself en dan kan dit nie gebreek word nie. Ah. Sê vir my oomblik wat jy net so 'n bietjie wil sit en dit net hy bring die goed en tierendheid net van sy kant af. So hy sê Abraham, maak nie saak wat jy doen nie. Ja, volg my, het my lief, wees my kind. Maar die om die deel te seël hang nie van jou af nie. Ek maak jou aan die slaap dat jy niks meer uit te waai het nie. En hy gaan tussen die vleis deur. Ha? Kan jy sien dat dit God se hart van die begin van tyd af is? Wie van julle was fantasties voor die Here jou gered het? En jy het dit gehad. Jy was in beheer, jy was net hierdie fantasties, daar's seker van julle wat fantastiese mense was. Ek was glad nie. En die Here kom waar jy is en soos Abraham kom ontmoet hy jou daar. Hy's eerste goed vir jou. Sy goed en tierendheid oorweldig jou eers. Dit verskyn aan jou, dit maak jou toe. En dan sê hy, ja, sê hy net ja. Sê net ja. Jy gedink hoe eenvoudig is die gebed om Jesus aan te neem as jou saligmaker en verlosser? Ek skeer hier. Here, ek neem U aan as my saligmaker en verlosser. Here, ek gee my lewe vir U. Dankie vir wat U aan die kruis vir my gedoen het. Ek vat dit. Ek is 'n sondaar, Here, maar van vandag af kom word die koning van my hart. Het ek baie gedoen? En dan sê die Here, jy het ja gesê. Nou kom dit alles van my kant af. Oh, dan moet ek jou met my goed en tierendheid. OK? En die lekker ding van sy goed en tierendheid, as hy ontmoet jou nie net nie, dit oorweldig jou, jou hele journey van jou lewe. En wat doen jy? Ag, Here, ek lê dit neer. So ek sal. Hoekom? Want dit's oor jou, dis om jou, dis met jou. Dit drup af van jou af. Maak dit sin, kerk. En toe ek dit begin sien, toe raak dit elke week vir my getuienis van wat ek ook al doen, sien ek, kom dit? Is julle reg? Here, hier ontmoet dit my. Hoor gou mooi, jou goed en die Here se goed en tierendheid vir jou begin nader aan tot jou werk ontmoet. Saterdag twee besigheidsouens wat my bel, hulle sê sal jy asseblief 'n vennoot van ons maatskappy wees? Ek sê hoekom? Hulle sê Jesus, dit gaan regtig goed met ons vandat ons by julle kerk saai. Hy sê asseblief jy moet net sê net jy's deel van hierdie maatskappy. Want God se goed en tierendheid ontmoet hulle as gevolg van wat? Wie hy is. Wie hy is. Ons het 'n nuwe kamera nodig gehad vir David Hogan wat kom en ek bid en ek sê Here, wie moet ek bel? Hy sê vir my bel hy besigheid sy. My goed en tierendheid gaan deur hom werk vandag. Ek sê ons het 'n kamera nodig, 30,000. So ek weet nie of jy sal gaan bid daaroor nie. Wat gebeur? Hulle het nie die kamera in stok nie. Hulle sê al wat ons kan vir julle is amper R40,000 een gee, maar hulle sê ons betaal nie ekstra nie. Hulle sê nee, ons verstaan, dit is ons skuld, so ons gee dit vir julle. Sy goed en tierendheid hou net aan. Pa, pa, pa. Oorweldig ons van alle kante af. Ons sit partykeer net hier voor letterlik so en ons is net soos Here, wat gaan U nog doen vandag? Heer, hy's goed gewees. Kerk, come on. Maar jou kop moet eers skuif voor hierdie ding. Dis nie oor alles wat jy doen nie, is oor alles wat hy doen. En uit daai plek uit doen jy. Uit daai plek uit is ek lief vir hom. Uit daai plek uit gee ek my lewe vir hom. Uit daai plek uit. Ek en my pa gesels, ek sê vir hom pa, by geen ander plek sal ek ooit so gelukkig kan wees as in die kerk nie. Hy sê vir my, jy doen goed. Ek sê ja. Die Here se goed en tierendheid ontmoet my op alle vlakke. Alle vlakke. Amen. Is almal nog okay? Ek wil afsluit met so 1 of 2 stukkies. Blaai vir my. Jy kan daai gaan deurlees wat alles daar gebeur het. So te veel verduidelik het. 1 Kronieke toe. Een en twintig.
Wat gaan jy vir jou lees van David? Nou, wat hier gebeur het is, ek het altijd gewonder, nou, hoekom was David in soveel moeilikheid toe hy die manskappe laat tel het, of die oorlog, die ens wat kan oorlog laat tel het, hoekom het die Here so radikaal teen hom opgetree? En ek gaan afsluit hiermee. Vers 1, omdat hy gehoorsaam was in die vijand. Dis al, hoor mooi, en toe het Satan teen Israel opgetree, okay, en David aangehits om Israel te tel. Hy was gehoorsaam aan die vijand. He was led by the enemy. Okay. Wat gebeur verder? Die hele stuk sien ons. Vers 2, net daarna, en David het aan Joab en die owerste van die volke gesê, gaan en tel Israel, en hy geef hulle die opdrag van tel dit. Kyk, Joab was nie baie gelukkig met die opdrag nie. Dit het gebots met hom. Hy het geweet, hier is nie 'n call van die Here af nie, van God af nie. Maar hoor wat David gesnap het, wie mis dit baie keer? Halleluja. 2, baie dankie. Steek al 2 jou hande op, jy doen, ek doen, ons mis dit baie keer. Baie keer is al tye wat ek glad nie die Here verteenwoordig nie. Okay? Wat ek rarig voel, Here, ek is so bly as niemand van die kerk nou nie, want ek het nou heeltemal gemis. Wat doen 'n pastoor dit ook, ja. Maar hoor wat David gesnap het. God kom en hy sê vir hom, ek gee vir jou 3 opsies, en uit die 3 opsies, kies wat jy en jy wil kies, want op dit gaan ek jou oordeel. Wat doen David? Hy besef God se goed en tierendheid. Hy sê, Here, ek gee myself oor in u hand, want u is goed. Ek het dit gemis. En wat gebeur? Dit wat sou gebeur, het nie 100% in vervulling gekom nie, want God se goedheid het hom kom ontmoet. Maak dit vir jou sin? Tot in die tye wat jy dit mis, ouens, hoor vir my, as jy besef wie God is, kan sy goed en tierendheid jou ontmoet. Tot in die tye wat jy het mis. Hai. Maar jy gaan dit nooit reg kry, raak slaan, as jy nie besef dat hy jou trek met sy goed en tierendheid, dat hy jou ontmoet met sy goed en tierendheid, dat hy die een is wat groter wil doen nie, dat hy die een is wat dieper wil gaan nie. Amen. Vers 13 wil ek net vir jou lees en ek wil hom jou afsluit. Daarom sê David vir Gad, ek is baie benoud, laat my toch in die hand van die Here val, want sy barmhartigheid is baie groot, maar laat my nie in die hand van mense val nie. Hy kom en hy sê, Here, ek weet wie u is, ek weet dat u goed is, ek gee myself in hierdie totale plek waar ek het gemis het, oor in die hand, wees u net goed vir my. Hy het iets besef van die Here. Amen. Ek gaan daar afsluit, kan die band vir ons opkom asseblief. Terwyl hulle vorentoe kom, wil ek 'n laaste stuk vir julle lees, Markus 11:24. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang en julle sal dit verkry. Ek wil 2 goed vir jou uitlig hieroor, gaan vir goud, en ek wil afsluit met 3 stukkies. Wanneer ons vir goud gaan, kom ons op 'n plek van eerste ons kop skuif oor God se goed en tierendheid en wie hy is en dat hy ons moet. Tweede is, ons vra, okay, hy sê, daarom sê ek vir julle, alles wat julle in gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang. Maar as ek vir jou iets in gebed vra, wat doen ek? Ek sê, Here, as dit u wil is,
is nie een plek van arrogant van u moet nie. Ek vra mos nou. Ek bring het voor u. En dan kom ek en ek sê, Here, is dit wat u goedertierendheid vir my vandag is? Is dit wat u wil doen in my leven? En as die Here ja sê, dan gryp ek om en ek glo met alles in my, tot hy dit release. Maak het sin, kerk? Maak het vir jou sin? Ek het rarig gesien hoe die Here goud, en hy wil hê ons moet vir goud gaan. Hy wil hê ons moet vir goud gaan. Hy wil hê jy moet vir meer gaan. Hy wil hê jy moet groter gaan. Hy wil vir jou omring met wie hy is. Maar jy moet asseblief verby jou voete kom en opkyk en sê, ja, dankie. Dankie. Ek kyk nou in u oë. Wat gaan ons doen? Wat gaan ons doen? Ek sit in die week, sit 'n vrou by my en so 'n Engelse dametjie, ouer dame, en sy stap by my in, maar sy het al gedagtes verloor. Ek weet nie hoe om dit te verduidelik nie, sy is by elke inrigting waar al is, wat sy kan gaan, sy het al die sy was op medikasie, op medikasie, op medikasie, sy sê, wat gebeur is, sy sit, en dan word sy weer 13 of 12, sy is al in al 60s, en dan skielik verdwyn al gedagtes, sy weet nie wat aangaan. En toe sy instap, toe voel ek, jy voel net, hier kom so borrel in jou, nie. En sy die Here sê, ek gaan haar ontmoet vandag, my goedheid, gaan haar ontmoet. Ek sê daar, ek begin so maar die stoel, begin so maar so bewek, en sê, ek dink, sy het gedink, ek sê lekker nie, maar dit is ok, baie van julle dink so. En dan, alles begin bewe rondom my, en ek sê, Here, gaan ons dit vat? Hy sê, ja. En ek sit my hand, ek sê, vir, I'm so excited. Dit is die beste Engels, hy is Engels, so dit is wat ek kon uitkry. Ek sê, I'm so excited. Sy sê, why? Nou, onthou, sy het nou die hele story vir my vertel, van hospitale en dokters en siekte, en haar kop vir die hele tijd weggaan, en sy kan nie functioneer, en I'm sê, ja, ek dink sy wil my ook voorstel aan iemand wat sy by was. Maar, ek sê toevallig, I'm so excited, because God's gonna meet you today. Ek het in my gees gevoel borrel, en ek het Godse goedheid begin voel rukkie binnen in my. Toe ek vir begin bid, toe begin al demoniese goed manifesteer, ek spreek het aan, en een vir een lig net so van haar af. Maar dit was nie eens mean. Gaan uit, dit was soos, ach Here, jy is so lief vir haar. Jy is so, sy is so kostbaar. En ek het al net laat glo dat die Here sy goedheid al wil ontmoet. Dis al. Toe klaas met ons, sê sy vir my, something has lifted from my mind on myself again. On myself again. Sy stap hier uit, sy lyk weer soos 'n ou tannie. sy lyk weer soos 'n ou tannie. Maar in elk geval, vriende, ek wil rarig gee met jou kop skuif, asseblief. As kerk moet jy jou kop skuif. Jy moet anders begin dink. Jy moet anders begin glo. En dis vir my nie ok as jy nie by dit uitkom wat die Here vir jou het in jou lewe. Dis nie vir my ok. Wat is my Loretse grootste doel in ons lewe is om jou actually by dit uit te kry wat die Here vir jou het. Plek waar sy goed en tierendheid jou omring. Plek waar jy elke dag net op jou knie val en sê, Jesus, jy het weer geopereit vandag. Miskien as ek dit so meng, maar dis ek en die Here gesels. Sê ek van, is dit ok? Kom ons sluit die oë. Ek voel die Here wil net iets doen. Al wat ek wil hê moet doen, is sê net, Here Jesus, wys my waar ek my kop moet skuif om te sien hoe goed U vir my is. Vertrou net terwyl jy oë toe is, dat die Here jou net nou gaan ontmoet. Net vir jou gaan wys, en as van julle wat jou kop moet skuif oor huwelik, as van julle wat jou kop moet skuif oor God se voorsiening, fisies, finansieel in jou lewe, as van julle wat jou kop moet skuif rondom probleme, ek sien probleme en ek sien hoe buig het jou knie, en is asof iemand jou met 'n baseball bat op jou knie geslaan, en jy knak net die hele tyd, en die Here sê, skuif jou kop. Skuif jou kop.
As dit 'n kopding is, gaan jy altyd narrow-minded bly. As dit 'n harding is, is daar vertroue op ons lewende God. Dankie Here. Dankie Here, mag ons as gemeente die mylpale bereik wat U vir ons het. Mag ons as gemeente, as familie by dit uitkom wat U vir ons het. Ons is so lief vir U. Net terwyl jy daar sit, as die Here net vir jou iets gewys het, waar jou kop oor moet skuif, lig net jou hand op. Lig net jou hand op. Dankie, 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 dankie. Here, ontmoet hulle op daai vlak. OK. Wat ek nou wil hê jy moet doen is, wil jy oortoe is, vat daai ding wat die Here vir jou gewys het en sê Here, wys my U goed en tierentyd in dit. Sê Here Jesus, wys my U goed en tierentyd in dit. Asseblief. In Jesus naam. Wil jy met my kyk, maak op jou oë. As jy nie kan sien nie, kan jy nie vat nie. As jy nie kan sien nie, kan jy nie vat nie. As jy nie jou kop optel en sien wat die Here wil doen nie, kan jy nooit op 'n plek gaan wat jy oor gaan na goud toe. As jy afkyk, gaan dit die hele tyd bly op silwer. En silwer is kryt. En goud is dit nie. Brons, springbokke, koper. As jy dit sien, kan die Here iets doen. Amen.